Vanaand wil ek met julle 'n onderwerp aanraak wat my regtig na in die hart lê. Dit is 'n onderwerp wat ek al baie oor aanslag gekry het. Dit is 'n onderwerp wat mense my al redelik baie aangespreek het en sterk aangespreek het ensovoorts. So ek gaan probeer om nie te lank te vat nie. Ek gaan probeer om maksimum julle net vir 'n uur of so besig te hou. So ek wil regtig, ek kan lank praat oor hierdie onderwerp. So maar ek gaan nie vanaand in alles ingaan nie, okay. Maar vanaand wil ek 'n bietjie met julle praat en ek wil hierdie vraag vra. Is die nuwe vertaling, die 1983 vertaling van die Bybel, is dit God se woord? En ek wil 'n bietjie vanaand gaan kyk na dit. Nou ek is al, wil ek sê, ek is al in die verlede is ek baie kras aangespreek. Ek het eendag 'n prediker gehad wat na my toe gekom het in my kantoor en my sleg gesê het van A tot Z, omdat ek sê ek beskou nie die nuwe vertaling as God se woord nie. En hy het vir my lelik toe gesê. Ek het baie kwaad geword, maar ek het die Here het my kalm gehou. Ek het niks van terug gesê. Ek het net my mond gehou. Mense is onkundig rondom hierdie onderwerp ook. En ek beskou dit net soos van as ek die woord van die Here lees, as ek die Bybel lees, wil ek tog weet ek lees die waarheid. Ek wil tog weet ek lees die woord van die Here. Hè? Amen. Ek wil tog nie iets, wie van julle wil graag 'n verkeerde geloof volg? Wie van julle wil graag hel toe gaan oor vals doktrine? Sien, niemand wil nie. Maar weet jy, dit is waar die probleem kom. En dis waar die probleem is met die Bybelvertalings. Want weet jy, ek gaan vir julle sê, ek beskou nie die nuwe vertaling, die 83 vertaling, en al die nuwe vertalings, die nuwe lewende verkrachting, dis wat ek hom noem, en al die ander, beskou ek nie as die woord van die Here nie. Ek sien dit as parafrases. Nou wat is 'n parafrase? 'N parafrase is basies 'n boek wat iemand sy opinie van gegee het. Hy het sy siening van geloof daarin neergeskryf. En dis wat ek sien oor die nuwe vertaling. Ek sien 'n opinie van 'n teoloog. Ek sien nie God se woord nie. Ek sien 'n opinie van wat hierdie ou glo en sy geloofstelsel is daarom vasgevat. En daarom kan ek nie sê dit is God se woord nie. Want weet jy wat is, ons gaan vanaand bietjie daarna kyk. Daar is willens en wetens vertaalfoute in die nuwe vertaling Bybel. Daar's willens en wetens verse weggelaat wat nie daar wat veronderstel is om daar te gewees het. Ek gaan vir julle sê skatting plus minus is daar omtrent 500 verse weggelaat. Wat weg is, wat nie in die Bybel voorkom nie, wat hulle uitgelaat het, en gaan ons vanaand vir julle net 'n paar van hulle wys. Daar's letterlik betekenisverskille in die Bybel. Daar's wat hulle die hele betekenis van die vers verander het. Hulle het byvoorbeeld, ons gaan ook vanaand daarna kyk en dan gaan vir julle bewyse gee. Ek sê gee nie goed op my duim uit nie. Hulle het Jesus se godheid uit die Bybel uit wegvertaal. Hulle het die maagtelike geboorte weggelaat. Hulle het basies die hele godheid van Jesus hom probeer afbring en gesê Jesus is nie God nie. Hulle het die wegraping uitvertaal. Meeste van hierdie teoloë, want dis een van die aanslae wat daai prediker teenoor my gehad het, toe ek vir hom gesê het, "Wel, ek glo ook nie die nuwe vertaling Bybel nie, die wegraping is uitgelaat daai." Toe kom hy, "Maar die wegraping kom jy in die Bybel voor?" Sê ek, "Nee, want jy het hom uitvertaal." En ek gaan vanaand vir julle wys hoe hulle dit doelbewus as prus gedoen. Jy kan sien dit is 'n aspruste fout. Dit is nie net 'n per ongelukkie nie. Ek meen, daar is meer as 65,000 verskille tussen die ou vertaling en die nuwe vertaling. Nou wil ek vra, is dit dan God se woord? Nou ek het nou hier op die skerm, het ek nou e-sort oop. So ek gaan nou vir die wat nou nie Bybels het nie, en vir die wat nou nie kan sien nie, of wat kan sien, ek gaan vir julle nou wys, ek gaan dit net volg op die bord tussen die ou vertaling en die nuwe vertaling, dat ons die vergelykings gaan doen. Alright, so dat ons dit so saam gaan lees. So ek gaan nou nie blaai in my Bybel nie, jy kan blaai in jou Bybel, as jy wil saam lees, en ek wil hê jy moet dit doen. Ek wil vanaand hê, ek wil hê jy moet my woord vat nie. Hoor jy wat ek vanaand sê? Ek wil hê jy moet my woord vat nie. Ek wil hê jy moet self kyk. Ek wil hê jy moet self kyk. En dan gaan ek vir jou vanaand verduidelik, hoekom sê ek, ons aanvaar nie die nuwe vertaling as God se woord, hier is 'n boek. Maar hoekom ek bly staan dat die ou vertaling is God se woord. Hierdie Bybel is 'n direkte vertaling. Hoor my boy, 'n direkte vertaling, dit is 'n letterlike vertaling van die skrif. Uit die oorspronklike teks. Kom ek gaan vir julle sê, weet julle, ek wil vir julle iets leer van die Bybel. Wat bin mense besef. Die Jode, daai tyd toe hulle die Bybels oorgeskryf het, nê, het hulle het so baie respek vir God se woord gehad, dat wanneer hulle, onthou, hulle het met die hand oorgeskryf, wanneer hulle 'n fout gemaak het, onthou, hulle skryf hom met die hand oor, dan is daar 'n klomp rabbies wat daai dokument deurcheck. En as hulle dan nou 'n fout gekry het,
dan het hulle nie die document verbrand soos wat ons sou gedoen het nie. Hulle het te veel respect gehad vir Godse woord en vir Godse naam. En daarom het hulle die goeders gevat, hulle het het opgerol en het begrawe. Hulle het nie net gebrand en vernietig nie, omdat hulle soveel respect gehad het vir Godse woord en Godse naam. En wat doen ons slim mense? Hulle gaan grawe die goed uit, en dan wil hulle ons Bybels vertale uit, uit onvolledige grondtekste uit. Wat onvolledig is, wat tekste missing is, wat vertaal, wat foute in het, wat nie ooreenstem met die algemene geskrifte nie. En dan vertaal hulle ons Bybels uit. Weet julle wat, ek gaan vir julle sê, as jy 'n bietjie studie gaan doen, hier in die middeleeuwe, toe die protestante gekom het teen die Rooms-Katolieke kerk, julle kan 'n bietjie self, julle allemaal het Google, nee, Google, die ding vir die Afrikaners, die Google. Julle kan 'n bietjie Google gaan check. Toe Martin Luther in opstand gekom het teen die Rooms-Katolieke kerk, nou onthou wat het die Rooms-Katolieke kerk gedoen? Hulle het die mense dom gehou, as ek het so kan stel. Hulle het die mense nie toegelaat om geleerd te wees in Godse woord nie. Hulle was die enigste mense, wat hulle sê, die paus is die enigste wat die Bybel kon verklaar het, en wat die Bybel kon uitleen, hulle het die Bybel in Latijns gebruik, en hulle het die mense verbied om self die Bybels te lees, want hulle wou gehad dat die kerk moes in beheer gewees het van die mense. En wat hulle toe gedoen het was, toe Martin Luther hulle in opstand kom teen die Rooms-Katolieke kerk, en hulle begin protesteer teen die Rooms-Katolieke kerk, en mense begin leer om self die Bybel te lees, en nou Gutenberg het die eerste Bybel gedruk op die drukpers en die goeders, toe die mense begin het om die Bybel te lees, het die Rooms-Katolieke kerk het nie gelyk nie, want ewerskielik word die krag weggevat van die kerk af, en mense kom achter, maar die evangelie en die skrif geef hulle heeltemal aan die leerstellings. En hulle het nie gelyk nie, en toe het hulle 'n groep saamgestel genaamd die Jesuïte. Wie het al gehoor van die Jesuïte? Die Jesuits. En die opdrag van die Jesuïte was gewees om 'n Bybel saam te stel wat misleidend is, en het hulle dit versprei onder die protestante. En dis waar het vanaan kom ook. Hulle het doelbewus foute gemaak en dinge uitgelaat om die protestante op 'n dwaalleer te ry, omdat hulle kwaad was vir die reëls, omdat hulle teen die kerk gerebelleer het. Dis die Rooms-Katolieke kerk. So ek het geen agting vir die Rooms-Katolieke kerk nie. En dis deur hulle wat ons sit vandag met hierdie vertaalfoute. En ek wil vir jou sê, en ek gaan 'n ding op 'n DVD sê, en ek sal dit eerlik sê, 99% van die teoloë in hierdie wêreld vandag is almal deel van die Illuminati. Hulle is almal deel van daai goed. Kyk wat teach hulle in die teologiese fakulteite, wat hulle sal teach, en sal sê, ons kan nie meer na die Bybel verwys as die woord van God, is meer woorde oor God. Hulle glo nie meer in die maagdelike geboorte nie. Hulle glo nie meer in die fisiese opstanding van Jesus nie. Hulle sal sê, Jesus se lijk is deur honde opgevreet. Dan gaan kyk jy wat teach hierdie ouens. Wat hulle vir jou sal sê, Maria was 'n hoer gewees wat swanger geraak het deur 'n Romeinse soldaat. Hulle sê vir Jesus het nie letterlik uit die dood uit opgestaan en sy lijk is deur honde opgevreet. Hulle glo nie meer in die hemelvaart nie. Hulle glo nie in die maagdelike geboorte nie. Hulle glo nie in Jesus se godheid nie. En dis waar ons op pad is, en dit is waarheen die Illuminati ons vat, dis waarheen die Jesuïte ons vat, dis daai dwaalleer wat ingeslyp het daai tyd van die Rooms-Katolieke kerk af, om die protestante terug te kry. So, en dit is waar ons Bybelvertalings op kry, en mense, ons moet begin oplet wat ons lees. Hoor my baie mooi, ons moet begin oplet wat ons lees. Weet jy wat kan ek nooit verstaan het nie, ne? En dit is nou, en ek bedoel dit nou met alle respect, ek het groot geword in die traditionele kerk, niks teen die kerk nie, ok, ek is nie vanavond uit die kerk aan te vat nie. Ek het groot geword in die traditionele kerk, waar ons die nuwe vertaling gelees het, ek het groot geword met die nuwe vertaling. Maar weet jy wat, ek kon die Bybel nooit verstaan het nie. Ek kon hom nooit verstaan het nie. Ek het hom gelees tot ek blou is. Ek kan vir julle wys, my Bybel, ek het hom vir Tannie gegee. Julle kan sien hoe's daai ding gemerk en geonderstreep en gealles. Ek het die Bybel opgeëet, maar ek kon hom nie verstaan nie. Ek kon nie verstaan hoe kom nie. En weet jy, totdat ek my hart vir Here gegee het, en ek is nie beïnvloed deur iemand om die Bybel te verstaan op 'n manier nie. Ek het letterlik die ou vertaling gevat, toe ek begin uitvind, maar die nuwe vertaling was something fishy. Het ek 'n ou vertaling Bybel gekry, en ek het hom begin lees. Ek het hom letterlik stikkend gelees in die eerste 3 maande, letterlik stikkend, die ding het uit mekaar uitgeval. En vir die eerste keer in my lewe kon ek die Bybel verstaan. En die eerste keer in my lewe kon ek verstaan wat ek lees. En ding het vir my sin gemaak. En nie omdat ek 'n prediker gevra het nie, maar die verskil van die Bybelvertaling. Eweskielik het dinge vir my sin gemaak. Eweskielik het ek verstaan waaroor onderwerpe gaan.
En dis die verskil. En ek gaan vanavond vir julle wys hoe subtiel het julle dit gedoen. Jy lees die Bybel. Blablabla, jy kom het nie eens achter nie. En dis scary. En ek weet, ek gaan baie vlek kry oor die boodskap. En hierdie DVD versprek ook landwyd. En ek weet, ek gaan baie vlek kry oor. Maar al wat ek sê is, het bid, laat die Heilige Gees dit vir jou gaan openbaar. En bid, laat jy by die Here gaan uitkom. En laat jy hom vra om vir jou dit op te maak. So vanavond wil ek krediet gee aan professor Johan Malan, van die Universiteit van die Noorde. Hy het rarig ingegaan om hierdie goeders uit te haal uit die skrif uit. En het mooi duidelijk te maak, so krediet aan hom hiervoor. So hy het baie moeite gedoen om hierdie goeders uit te haal. So ek wil vir hom hierdie krediet gee daarvoor. Dit is sy navorsing ook, wat ek vanavond gaan gebruik van het. Maar nie teenstaande. So wat ek julle gesê het, ek sien die nieuwe vertaling as 'n parafrase. Ek sien het nie as die woord van God nie. En kom ons gaan kyk eerst, ek wil vanavond baie koncentreer op die Nieuwe Testament. So ek wil hier vanavond rarig focus op die Oud Testament, so baie nie, want daar is verskrikke baie in die Oud Testament. Ek gaan net nou so 2 of 3 of 4 dingetjies vir julle wys uit die Oud Testament uit. Maar ek wil hê, jy moet jou ou vertaling langs jou hê, en jy moet 'n nuwe vertaling langs jou hê. Wie van julle het nie 'n ou vertaling of 'n nuwe vertaling by julle nou nie? Okay, julle is allemaal georganiseerd. Alright. Ek wil eerstens sê, julle moet saam met my blaai na Jesaja toe. Jesaja hoofstuk 7. Vir die van julle wat in die Bybels het nie, ek gaan hom sommer opgooi hierso op die skerm. Jesaja hoofstuk 7. En ek wil hê blaai in al twee julle Bybels nou. Jesaja hoofstuk 7. Alright, hierso wil ek vir julle een instansie wys onder andere. Kom ons lees eerst in die ou vertaling. Hierdie is 'n messiaanse profesie wat die goddelikheid van Jesus ook openbaar en wat die maagdelike geboorte basis van wys. Kom ons kyk Jesaja hoofstuk 7 en ons lees daarso in vers 14. Hy sê: "Daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee." Kyk die wat? Die maagd, onderstreep daai woordjie, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Alright. Kyk nou wat sê die nuwe vertaling. Die Here sal daarom self vir julle 'n teken gee. 'n Jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. Hoor mooi, sy sal hom Immanuel noem en 'n jong vrou sal swanger word. Dis eerstens ontken hulle die maagdelike geboorte, want dis 'n wonderwerk as 'n maagd swanger word. Dis nie 'n wonderwerk as 'n jong vrou swanger word nie. Ek meen Aileen is 'n jong vrou en sy swanger. Ek meen jong vrouens, ons sien dit elke dag, jong meisies wat swanger word. Dis niks van nie. Maar is 'n wonderwerk as 'n maagd swanger word. Right, kom ons gaan kyk aan nog 'n voorbeeld. Kom ons gaan na Genesis toe, reg in die begin van die Bybel. Kom ek gaan wys gaga vir julle 'n bietjie ietsie. Weet julle hoekom glo die mense in die evolusieteorie en in die gap theory? Kom ons gaan eers na die ou vertaling toe, Genesis hoofstuk 1. Want dan ek het ander aand het ek hier sommer met julle bedien oor die gap theory. Toe ek julle ons vertel wat is die gap theory. En wat hulle sê daar was, dis gap tussen Genesis 1 vers 1 en vers 2 wat al miljoene jare is in die evolusieteorie en al die goed. Nou wil julle sien waar kom daai snert vandaan. Kom ons kyk gou 'n bietjie in die ou vertaling en ons lees Genesis 1 vanaf vers 5. Hy sê en God het die lig dag genoem en die duisternis het hy nag genoem. Kyk nou mooi, let nou mooi op die taalgebruik. Hy sê en dit was aand en dit was môre, die eerste dag. Kyk, hy's baie beslis. Dit was aand. So daar was nie 'n vorige dag of 'n vorige nag nie. Dit was môre, die eerste dag. Is baie beslis. Kyk nou wat sê die nuwe vertaling in vers 5. Hy sê God het die lig toe dag genoem en die donker het hy nag genoem. Kyk nou. Dit het aand geword. En dit het môre geword. Beteken daar was 'n vorige dag. Dit het aand geword, so daar was 'n dag gewees en dit het aand geword. Daar was vorige dag gewees. Kyk hoe fyn het hulle dit invertaal. Kom ons kyk na 'n blaatante vertalings wat hulle gemaak het. Julle is in Genesis, gaan na Genesis 43 toe. Genesis hoofstuk 43. En hierso is dit toe Josef se broers aangekom het by hom in Egipte. En ek wil julle met 'n baie mooi oplossing, hulle gaan nou eers in die ou vertaling lees. Is julle daar? Genesis 43. Kyk wat sê daar in vers 34 in die ou vertaling.
Hy sê hierop het hy aan hulle porties uitgedeel van die ete wat voor hom staan, maar die portie van Benjamin was 5 maal groter as die porties van hulle allemaal. En het gedrink het saam met hom vrolik geword. So wat beteken dit? Hulle was bly. Oké, okay, kom ons kyk weer, hierop het hy aan hulle, kyk een bietjie mooi, hierop het hy aan hulle porties uitgedeel van die ete wat voor hom staan. So hy het van sy bord af vir hulle gegee. Maar die portie van Benjamin was 5 maal groter as die portie van allemaal en hy het gedrink en saam met hom vrolik geword. Kyk wat sê die nuwe vertaling. Elkeen se kos is van Josef se tafel af aangegee, maar Benjamin se was 5 keer meer as die van die ander. Hulle het wyn gedrink en saam met Josef dronk geword. Kom ons kyk nog een, Daniel, die boek van Daniel. Ek gaan net op pille so paar in die oud testamente, want ek wil eigenlijk focus op die nieuwe testament, maar kom ons gaan die boek van Daniel toe. Daniel hoofstuk 7, net om vir julle te wys, hoe blatant het hulle dit gedoen, en hoe die leens ingeslyp. Net so ver hierdie die oude vertaling uit, hulle het al klaar die maagdelike geboorte uitgehaal. Stem het ooreen met Godse woord. Drankgebruik word goedgekeur, stem het ooreen met Godse woord. Oké, okay, kom eens kyk na nog een keer. Daniel hoofstuk 7 vanaf vers 13. En die ou vertaling sê, ek het, let er baie mooi, want hier praat hy van Jesus, ne? Hy sê, ek het gesien in die naggesigte, en kyk, met die wolke van die hemel, het een gekom, soos die seun van een mens. Van wie praat hy hier? Van Jesus. Hy sê, en hy het gekom tot by die ouwe van daar, en hy het hom nader gebring voor hom. So hier beskryf het ook die godheid van Jesus, ne? Hier beskryf het Jesus wat weer gaan kom, met die wegraping, wat hy weer gaan kom, en hy beskryf ook hier so dat Jesus God is, hy beskryf hom as die seun van die mens, kom ons kyk wat sê die nieuwe vertaling. My nachtelike visioen het voortgeduur, daar het in die wolke iemand aangekom. Iemand soos 'n menslike wese. Hy het na hom toe gegaan wat ewig lewe is voor hom gebring. Die goddelikheid van Jesus is weggeneem. Die wederkoms is weggevat van die Messias. Kyk hoe fijn is wat subtiel het hulle dit gedoen. Ha? Kom even sê, as ek dier die hele oud testament moet gaan, hou ek julle 'n paar maande bezig. Wat gaan ons nog bykie kyk? Kom ons kyk gaan na hierdie ene. Kyk hoe hulle hierdie ene is. Gaan na Sagaria toe. Sagaria, is heeltemal nog aan van Daniel af, gaan net nog aan, Sagaria. Dis net voor die bus, die boek net voor Maleagi, ne? As julle nie weet waar hy is, die volg hier so op die lys. Daar kan julle sien die volgorde van die boeke. So as julle nie weet nie, kan julle daar focus. Ok, Sagaria, en ons gaan daar so lees in Sagaria hoofstuk 12. Sagaria 12. Sagaria hoofstuk 12, kyk wat sê in vers 10 in die Afrikaanse ou vertaling. Hy sê, maar oor die huis van David en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgiet die gees van genade en smekinge, en hulle sal opsien na my, vir wie hulle deurboor het, en hulle sal oor hom rouklaag, soos 'n mens rouklaag, oor 'n enigste seun, en bitterlik oor hom ween, soos 'n mens bitterlik ween, oor 'n eersgebore kind. Hier praat hy van Israel, wat in die verdrukking tot bekering gaan kom, en wat Jesus gaan aanvaar as die Messias. En hulle sê, let mooi wat sê die profesie, hy gaan oor die huis van David en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smekinge. Wat gaan gebeur in die middel van die verdrukking? Israel gaan besef dat Jesus was die Messias. Hy gaan verder, hy sê, hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het. Wat het hulle deurboor? Die gaat in sy hande en sy voete, hulle het hom gekruisig. Kyk wat sê die nieuwe testament, ach die nieuwe vertaling. Hy sê, maar oor die koningshuis van David en oor die inwoners van Jerusalem bring ek die gees van welwillendheid en van berou. Ha? Nie is genade nie, gees van welwillendheid, hulle gaan happy wees. Hulle sal na hom kyk vir wie hulle doodgesteek het, en hulle sal oor hom treur soos 'n mens treur oor die enigste kind, hulle sal hom huil soos 'n mens oor die oudste seun huil. Is Jesus doodgesteek? Nee, hy het sy lewe vir ons afgelê. Kyk hoe fyn is dit gedoen, dit verander die betekenis van die hele evangelie. Hulle praat beslis nie hier van die Jesus van die Bybel nie. Hulle praat hier van 'n ander Jesus. En die woord sê vir ons, pas op as iemand vir julle 'n ander Jesus voorhou.
Okay, kom ons beweeg bietjie na die Nuwe Testament toe. Kom ons gaan kyk gou die boek van Matteus. Kom ons gaan kyk 'n bietjie, ek gaan die Bybelboeke nou gebruik, so ons begin by Matteus in die Nuwe Testament. Ek wil so ver vir julle vra, nou, as al soveel goeders al reeds verander is, voordat ek verder gaan, gaan nou gaan na Openbaring toe. Okay, we hoef nie te gaan nie, maar kyk wat sê Openbaring 22 vers 18. Ek wil dit gou vir julle lees. Kyk wat sê Openbaring 22 vers 18. Hy sê, ek betuig aan almal wat die, kom ons gaan die ou vertaling, excuse. Hy sê, want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge bijvoeg, dan sal God oor hom die plaag bijvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van die woorde van hierdie boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God ook sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan ek in hierdie boek geskrywe is. En hy sê dit ook in Deuteronomium, sê die Here hierdie selfde belofte. As jy van my woord wegneem, sal ek jou naam in die boek van die lewe uit wegneem. En as jy bijvoeg, sal ek aan jou die plaag bijvoeg. Jy bring jouself in vervloeking om Godse woord te gaan karring. Dan wil ek sê, hoeveel mense is nie al mislei deur hierdie ding nie. Dan hoor ons, hoekom is daar so baie vals teachings in die kerke? Hoekom glo mense nie meer in die wegraping nie? Hoekom glo mense nie meer in die maagdelike geboorte nie? Hoekom glo mense nie meer in die godheid van Jesus nie? Hoekom het die kerk lou geword? Hoekom beweeg die gees nie meer in die kerke so wat het moet nie? Gaan kyk na jou Bybel wat jy lees. Want die Bybel wat jy lees is nie God geïnspireerd nie. Daarom wil ek vir julle sê, bly weg van allerhande vertalings en van allerhande boekies en van allerhande, ek weet nie wat se snert nie. God het vir ons sy woord gegee. Kry vir jou 'n ordentlike Afrikaanse 1933-53 vertaling, wat nog 'n letterlike vertaling is of 'n King James Version. Wat nog letterlike vertalings is van die woord. Dan weet jy ten minste jy te doen met God se woord. En nie met 'n afgewaterde tekst nie. Maar kom ons gaan na Matteus toe. Kom ek wil sê, hierdie story maak my baie, baie kwaad. Ek het regtig 'n passie vir hierdie onderwerp. Want, regtig, ek sien by soveel mense waar ek kom, wat vasgevang is in leens, en hulle lewe nie 'n oorwinnende lewe in Christus nie, hulle suffer, hulle sukkel, hulle ken nie die evangelie nie, hulle is maar net Christene. En dan vraag ek vir hulle, baie van die mense, wat se Bybel lees jy? O, nuwe vertaling. Seker gaan wonder nie. Gaan wonder nie. Want dit was die leen van die duivel wat hy ingebring het. Ek weet, ek klink kras oor hierdie goed. Maar ek het al klaar vir julle vanaand net uit die Ou Testament het gewys, dis die Godse woord nie. Dan kom ons kyk hoe hulle dit nog verkrag in die Nuwe Testament. Ons begin gou 'n bietjie in Matteus 1. En kom ons lees daar so, en ons gaan vergelyk gou die 2 in vers 25. Matteus 1 vers 25, in die ou vertaling, sê die volgende, en hy het haar nie bekend, totdat sy haar eersgebore seun gebaar het nie. En hy het hom Jesus genoem. So onthou nou eerlik, ons het nou gesê, hulle die maagdelike geboorte uitgelaat, ne? Nou hierso is het baie duidelik, dat Jesus was haar eersgebore. Kyk wat sê die nuwe vertaling. Hy het echter nie met haar omgang gehad, voordat sy haar seun in die wêreld gebring het nie, en Josef het hom Jesus genoem. Eersgebore is uitgehaal. Daarom kan hulle sê, maar sy was 'n hoer, wat swanger geraak het by Romeinse soldaat. Sy was nie 'n maagd nie. Was jou eersgebore kind nie. Baie fyn, hè? Kyk 'n bietjie Matteus hoofstuk 5. Kyk wat sê daar in vers 44. En weet julle hoekom is daar nie meer broederlike liefde in die kerke nie? Want ons is mos godsdienstig. Ons is mos holier than thou. Kom ons kyk 'n bietjie waar kom ons dan weer broederliefde nie. Kyk wat sê Matteus 5 vers 44 in die ou vertaling. Hy sê, maar ek sê vir julle, dis Jesus se eie woorde, ne? Julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. En bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Dis Jesus se woorde. Hy sê vir hulle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Moenie terugvloek nie. Seën hulle. En doen goed aan die wat julle haat. Kyk wat sê die nuwe vertaling. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg. Hè? Seën die wat julle vervloek is uitgelaat. Doen goed aan die wat julle haat is uitgelaat. So dit beteken met die nuwe vertaling Bybel, hoef jy nie as iemand jou vloek en iemand terugvloek. Jy moet hom net lief hê. Hè? As hulle jou sleg behandel, kan julle ook maar terug sleg behandel, oog vir oog. Kom ons kyk aan nog 'n gedeelte. Matteus 6, met die Onse Vader.
En ons lees daar so vers 13, Matteus 6 vers 13 in die ou vertaling. Kijk nou baie mooi. Hy sê, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. So hy gee aan God al die eer, né? Kyk in die nuwe vertaling. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan u behoort die koninkryk, God, is weggelaat. En die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nee, want hoekom? Want ons is ons nou in charge. Gaan nie meer God en sy koninkryk nie. Gaan nie meer God en sy wil en begeertes nie. Gaan door ons eie wil en begeertes. Ons kan ons eie wil en begeertes najaag. So as jy die nieuwe vertaling Bybel lees, wel, jy kan jou eie wil en begeertes najaag. Want het is uitgehaal uit jou Bybel uit. Kom ons kyk aan nog jyne. Kyk een bykie hier, so hoe het hulle hierin stupid verander. Matteus 6, ne. Kom ons gaan, jy is in Matteus 6. Kom ons kyk daar so'n vers 27 gegou, in die ou vertaling. Vers 27. Hy sê, wie toch onder julle kan door om te kwel, een L by sy lengte voeg. So wat sê hy daar so vir jou? Wie kan homself langer maak? Kyk nou wat sê die nieuwe vertaling, en hoe het hulle hom oorvertaal. Hy sê, trouwens, wie van julle kan door om te bekommer, sy leven met een enkele uur verleng? Dis eers die selle sin nie. Dis eers die selle betekenis, dis eers die selle grondtekst nie, dis eers die selle boodskap nie. Huh? Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie. O, hierdie gaan julle nou baie bles. Matteus 8, né? Kyk vers 29 in die ou vertaling, hè? 8 vers 29. Hierso is nou met die duiwelbesetene van wat Jesus sien, hè? En die duiwelbesetene skreef Jesus, en met een skreeu hulle en sê, wat het ons met u te doen? Jesus, Seun van God, so hy definieer met wie hy praat, né? Kyk hier, nuwe vertaling. Skielik het hulle begin skreeu, wat het u met ons te doen, Seun van God? Hulle ontken Jesus as die Seun van God. Hulle haal Jesus se naam uit. Kom, so kyk, en nog een waar Jesus se naam uitgehaal is. 14, hoofstuk 14, vers 14. In die ou vertaling, hy sê, toe Jesus uitgaan, het hy een groot skare gesien en innig jammer vir hulle gevoel, en hy het hulle siekes gesond gemaakt. So Jesus het die siekes gesond gemaakt. Toe hy uit die skei klim, het hy die groot menigte mense daar gesien, hy het hulle innig jammer gekry en siekes onder hulle gesond gemaakt. Weerens is Jesus sy naam uitgelaat. Wat definieer van wie hy praat. So kan jy aangaan, ek kan vir julle gaan skryf julle neer, julle kan hom gaan check, Jesus is in al die vers uitgelaat. Matteus 15 vers 30, Matteus 17 vers 11, Matteus 17 vers 20, Matteus 18 vers 2, Matteus 24 vers 2. Gaan kyk 'n bietjie, Jesus se naam is uit al die teks uitgelaat. Kom ons kyk gou na nog een toe. Weet jy kom ons mense skyn heilig? O, Henko, vanaand trap jy tone. Henko, vanaand gaan die kerk, die helfte van die mense weghardloop weer die kerk het en weer kruisig, want jy jou mond is te los. Man, ek preek die evangelie van Jesus en ek breek om reguit. En as jy offended wil voel, want dan kan ek jou offend, hel nummer 2. As ek jou offend, wil ek jou hemel toe offend, man. Ek gee om oor jou siel en ek gee om dat jy die Here se woord volg. Dat jy nie die mekaar raak met allerhande snert nie. So as jy offended raak, prys die Here daarvoor. Want weet jy wat, ek wil vir jou sê, ek wil jou hemel toe offend. Ek wil jou nie hel toe offend nie. Ek wil jou reg offend, dat jy reg kom. Prys die naam van die Here. Matteus 15 vers 8, kyk 'n bietjie wat sê hierso. Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Wat hulle sê, Here, ons sê, ons is Christene, maar ons hart is nie daar nie, né? Kyk wat sê die nuwe vertaling, die nuwe vertaling Bybel, hy sê, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Kyk bietjie mooi, wat is die verskil? Hierdie volk nader my met hulle mond, en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Hy praat van hulle die skyn heiligheid is nie daar nie. Hulle eer in die lippe, hulle sê, ek is 'n kind van die Here, ek is 'n Christen.
Het is uitgelaat. So dis reg, jy kan maar sê ek is 'n Christen en lewe soos 'n Bobbejaan. Kom sê kyk dan nog eenetjie wat Matteus hoofstuk 16, hy is nou 15, gaan na 16 toe. Matteus 16. Ek het ons nou gesê, mense raak kwaad vir my, want ek mense sommer aanspreek, en ons soek goed. Kyk eenetjie wat het Jesus ook gedoen. Jesus praat, hy sê, en in die môre storm weer vandag, want die lig is donkerrooi, geveinstes! Julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei en julle kan nie eens die tekens van die tye onderskei nie. Jesus noem die mense, hulle noem hulle geveinstes, die fariseers en die sadiseers. Hy sê julle is geveins, man. Kyk in die Nuwe Testament, ons mag ons die mense offend nie. In die môre sal sê julle vandag sal het onweer wees, want die lig is duiserig rooi. Julle weet hoe om die voorkoms van die lig te beoordeel, maar die tekens van die tye kan julle nie onderskei nie. Jy sien, die krag van Jesus die evangelie is uitgelaat. Hy het nie mense geoffend nie. Jesus het hulle oortjies gestreel, man. Jesus het hulle gesê, julle slange, julle ander geslag, julle geveinstes. Hoekom Jesus het nie so gepraat nie? Wel, hy het in die ou vertaling het hy so gepraat. In die vertaling, nie, dit offend ons mense, ons mag ons nie mense offend nie. Ons moet maar hoe geluiger, ons moet maar so praat met mense. Jy weet, ek mag ons nie mense offend nie. Sies, nee, wag, ek raak lelik, laat ek eerder my attitude change. Here, wees my genadig, sorry julle. Maar dit maak my kwaad, weet julle regtig, dit maak my kwaad, dit bring, weet julle, kom ek vir julle sê, weet julle hoekom sê ek dit, dit bring so heilige toren uit my uit, want hulle verkracht die woord van die Here. Dit is 'n verkrachting van Godse woord, weet julle, jy wat 'n kind van die Here is, moet lief wees vir Godse woord, ons moet Godse woord bewaar, dit respekteer, hierdie mense verkracht Godse woord, kyk hoe mislei hulle mense, kyk hier so, byvoorbeeld, ek wil gou vir julle, lees gou vir my Matteus 23 vers 14, wie gaan hom gou vir my lees? Toe maar. Jesus en die skrifgeleerdes en fariseërs geveinsdes, want julle eet die huise van die weduwees op en doen vir die skyn lamp gebeure, daarom sal julle 'n swaarder oordeel ontvang. Nou wie gaan vir my gou in die nuwe vertaling vers 14 lees? O, jette. O, jette. Want hoekom sê hy daar, kyk wat sê Jesus, wee julle skrifgeleerders en fariseers, geveinstes, want julle eet die huise van die weduwees op, en doen vir die skyn lang gebeure, daarom sal julle 'n swaarder oordeel ontvang. Hoe nee, dit offend mos mense, ons mag mos nie vir mense, hulle is fariseers en geveinstes nie, as hulle mense dit prosperity piece, die mense se geld wil steel nie, julle mag het mos nie sê nie, die vers pas hier by my nie, kom ons al om uit. Huh? Kan julle sien, vers 12, 13, 15. Kom ons gaan na Markus toe, daar is nog 'n hele klomp, maar kom ons gaan na Markus toe, laat ons maar klaar maak eers met Matteus. Weet julle wat, daar word nie meer vandag se kerke gepreek, vir al die mense wat die nuwe vertaling lees, sal jy sien, daar word nie bekering gepreek nie, bekering en wedergeboorte nie. Dit word vertel, jy is 'n verbondskind, jy het nie bekering nodig nie. Weet julle wat, hulle het bekering uit die Bybel uitgeskryf. Kom ek wys dit vir julle. Gaan kyk gou Markus 2 vers 17 in die ou vertaling. Markus 2 vers 17. Sien toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: "Die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om die regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering." Kyk in die nuwe vertaling wat sê hy. Jesus het dit gehoor en vir hulle gesê, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. So jy het nie nodig om tot bekering te kom nie. Jy het nie nodig om tot bekering te kom nie. Jy behoort ons aan die verbondsvolk, man. Kom ons kyk nog 'n bietjie oordeel wat Jesus gespreek het. Markus 6. Markus 6. En ons gaan daar lees in vers 11. Jesus praat hier van die evangelie, as hulle uitgaan om die evangelie te verkondig, en hulle preek die boodskap van die kruis, en hulle preek die evangelie raak. Wat is die evangelie? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elke wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Jesus stuur sy disippels uit, en hy sê vir hulle, Markus 6 vers 11, en almal wat julle nie ontvang, of na julle luister nie, gaan daarvandaan af weg, en skud die stof van julle voeter af, tot die getuienis van teen hulle. Kyk nou wat sê hy vir hulle, nou spreek hy die oordeel, hy sê voorwaar, ek sê vir julle, dit sal vir Sodom en Gomorra verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir daardie stad. So Jesus sê, wat sê hy vir hulle, jy gaan hel toe gaan. As jy nie die evangelie aanvaar wat die woord sê nie,
gaan jy hel toe gaan. Henko, jy mag ons nie jou geloof, jy klim in my karakter en jy mag ons nie my geloof in jou keel afdruk nie. Kyk wat sê die nuwe vertaling. En as 'n plek julle nie wil ontvang nie, die mense nie na julle luister nie, gaan dan daar vanaf weg en skud selfs die stof onder in julle voete af as aanklag teen hulle. So, jy hoef hulle nie te convince nie, jy hoef hulle nie te veroordeel nie, dis nie nodig, hulle sal nie veroordeel word nie. Waar is Sodom en Gomorra wat hy praat van, sal vir Sodom en Gomorra verdraagliker wees as die oordeelsdag is vir daardie stad. Wat hy vir hulle sê, hulle sal letterlik verteer word deur die Here. Hulle sal hel toe gaan. Nee, dis uitgehaal. Kom ons lees gou Mark kom ons kyk gou 'n bietjie hierdie ene. Ooh, ek love hierdie. Hier is my favorite ene. Jesus kom in die ou lees nou almal saam in die ou vertaling, né? Markus 9. En Jesus kom en hy lees vanaf vers 43. Ek gaan vanaf vers 43 lees, né? Tot en met vers 36. Ag, is vers 43 tot vers 46, né? Kyk net 'n bietjie in die ou vertaling, maar nou nie die nuwe vertaling lees so lank nie. Lees eers in die ou vertaling. Jesus kom en hy waarsku hulle vanaf vers 43. Hy sê as jou hand jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om vermink die lewe in te gaan as om twee hande te hê en in die hel te gaan in die onuitblusselike vuur. Want weet jy wat die hel is? Mos nie meer 'n straf nie. Nou kyk wat sê hy. Waar hulle wurm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. Weet jy, daar word hierdie teaching deesdae gegee, die hel is nie 'n ewige oordeel nie. Weet al daai ding gehoor? Die Adventiste glo dit ook. Nee, die hel is nie 'n ewige oordeel nie. En daar is ons sê die hel nie. En vandag se baie van die kerke vandag twyfel die bestaan van die hel. Hulle sê nee man, daar's nie hel nie. Die Bybel sê hier is Jesus se eie woorde en hy gaan verder vers 45. En as jou voet jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om krepel in die lewe in te gaan as om twee voete te hê en in die hel gewerp te word in die onuitblusselike vuur waar hulle wurm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. Jesus self sê dit is 'n oordeel wat vir ewig en vir ewig en vir ewig gaan duur. Daar is wurms, die vuur word nie uitgeblus nie. Dis wat Jesus sê. Kyk die nuwe vertaling. Lees gou vir my vers 44 in die nuwe vertaling en vers 46. Wie gaan gou vir my lees? Ja, lees my gou vers 44 en vers 46 waar die wurm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word. Lees gou vir my die nuwe vertaling. Ja, en dat is nie, nee, dis die woord van die Here. Jy kan nie sê dis nie God se woord nie. Wie is jy om te sê die nuwe vertaling is nie God se woord nie? Hæ? Dis 'n verkrachting van die skrif, man. Kyk Markus 10. Markus hoofstuk 10. Weet jy wat? Daar word vir ons geleer, deesdae ook mos. Jy het nie nodig om 'n oorgegewe lewe te leef nie. Jy het nie nodig om jouself te verloon. Maar kyk 'n bietjie wat sê Jesus vir die jong man in Markus 10 vers 21. Hy sê en Jesus het hom aangekyk en hom liefgekry en vir hom gesê: "Een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my." Wat het Jesus vir hom gesê? "Verloon die wêreld en kom volg my." Bekering, né? "Verloon die wêreld en kom volg my." Nou, weet julle hoekom like die mense so baie om te preek, maar hoor, kom ons kyk gou wat sê die nuwe vertaling. Sê Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê: "Net een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my." Waar is die neem op jou kruis? Waar is neem op jou kruis? Nee, jy kan my volg, maar as dinge bietjie moeilik gaan, jy weet, dit gaan 'n lekker pad wees, jy weet. Vals beloftes. Ai. Kom ons kyk 'n bietjie Markus hoofstuk 7. Wie gaan vir my gou vers 16 lees? In die ou vertaling sê hy as iemand ore het om te hoor, laat hom hoor. So, jy moet jou ore oopmaak, jy moet hoor wat die Gees van die Here sê. Wat sê die nuwe vertaling? Wie gaan gou vir my lees Markus 7 vers 16? So, jy hoef nie te luister nie. Wie is al bietjie geskok so ver? Ok, nou gaan ons bietjie, kom ons gaan na die boek van Lukas toe. Ek wil net so vinnig deur die, ek kan vir julle nog baie tekste gee, maar, want daar is verskriklik baie, maar kom ons gaan na die boek van Lukas toe. Boek van Lukas. Lukas hoofstuk 2. En ek wil hê ons moet nou bietjie, nou moet jy baie mooi oplet. Lukas hoofstuk 2, en ons gaan daar so lees in vers 33.
Let op nou die implikasie van die verandering van hierdie vers, ok? Let nou, ek hoor mooi wat ek sê, let op die implikasie van hierdie vers. Lukas 2 vers 3, daar sê, en Josef en sy moeder het hulle verwonder oor die dinge wat van hom gesê is. So Josef, wat sy aardse pa was, ne, en Maria, sy ma, het hulle verwonder oor die dinge wat van hom gesê is. Maar hy definieer, Josef en sy moeder het hulle verwonder oor die dinge wat van hom gesê is. So eers, hulle identificeer basis Jesus se godheid hierso. Om te sê, hy het 'n aardse ma en 'n aardse pa gehad, maar hy was van die Here af, ne. Kyk Lukas, kyk in die nuwe vertaling wat sê, hy sê, sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Sy vader. Let bietjie mooi op die implikasie van die verandering, van die fyn dingetjie, hoe verander die hele betekenis van die vers, want wie was Jesus se vader? God. Ek gaan vir julle, wie van julle het e-mailadresse? As julle hierdie volledige ding wil hê, moet julle vir my julle e-mailadresse, BBM of WhatsApp of SMS, dan e-mail ek vir julle hierdie hele ding met al die klomp goed. Ek gaan net so vinnig deur 'n paar gaan. Die eintlike ding waar ek vanaand met julle wil vir julle wys. Kom ons kyk gou nog een, Lukas hoofstuk 17. Lukas hoofstuk 17 en ek wil gou hê julle moet vir my gou vers 36 lees. Lukas 17 vers 36 in die nuwe vertaling. Lees hom gou vir my. Lukas 17 vers 36. Lees hom gou vir my iemand. Wie van julle wil graag 'n Bybel lees wat so baie verse uitgehaal is? Van weet jy wat, dit is van sin so goed en wel, jy skeer jou Bybel uit. Ek like jy dit, haal hom uit. Ek like jy dit nie, haal dit uit. O, ek like jy daai ding nie, haal dit uit. So as jy nie like wat die evangelie sê, as jy like wat God se woord sê, skeer dit uit man. Dis alright. Dis wat hulle jou teach. Haal dit uit. Gaan ons niks in jou saligheid doen nie. Sal dit? Ha? Jy gaan steeds hemel toe gaan, oop oor. Ha? Nou wil ek bietjie met julle wys hoe het hulle die wegraping uitvertaal. En hierdie is vir my, ek blaai saam na Lukas 21 toe, lees eers in die ou vertaling. Lukas 21 vanaf vers 36. In Lukas 21 kom Jesus en hy praat oor die groot verdrukking. En hy verduidelik hulle dinge wat gaan gebeur in die tyd van die verdrukking. En hy kom in vers 36 van Lukas 21 en hy sê die volgende woorde. Hy sê, waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word, om al hierdie dinge wat kom, te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Nou, ek gaan dit nou vanaand vir julle wys, ek wil nie julle met my woord vat nie. Kom ons kyk al die woordjie ontvlug. Wat beteken ontvlug? Jy vermy dit, nê? So, Jesus sê, hierdie verdrukking, julle moet dit, hy sê, wees waaksaam en bid altyd dat julle waardig geag mag word, om hierdie verdrukking wat kom, te kan ontvlug. Hoe ontvlug ons die verdrukking? Deur middel van die wegraping, nê. Nou kom ons kyk gou na die Griekse betekenis van die woordjie ontvlug. Nou, hy sê vir ons hierso, dis die woordjie escape in Engels, nê. Nou, in die Grieks, geef ons die betekenis, dis die woordjie ek for go, nê. Ek for go. Dit beteken, to escape or to flee. Dis die Griekse betekenis van die woord ek for go. Dis die woordjie ontvlug. Julle stem met my saam, nê. Julle sien dit so ver. So dit beteken, ons moet vermy, ons moet dit escape. Hoe gaan ons die verdrukking escape? Deur die wegraping, nê? Kom ons kyk nou wat sê daai vers in die nuwe vertaling. Hy sê, maar wees waaksaam en bid altyd deur dat jy die krag kan ontvang om deur al hierdie dinge wat gaan gebeur, behoue deur te kom en voor die seun van die mens te verskyn. Hulle sê, daar is hierdie ding so wegraping, jy moet deur die verdrukking gaan. En nou weet julle wat is baie interessante ding van daai woordjie ek for go. Dis hierdie enigste plek waar hy voorkom nie. Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie. Hierdie was 'n blaatante fout geweest. Ek gaan dit nou net sommer so vinnig vir julle wys, nê. Kyk in Handelinge. In Handelinge 16, nê. Vers 27 kom hy self woordjie voor. En die tronkbewaarder het wakker geword en toe hy sien dat die deure van die gevangenis oop was, het hy swaar getrek want hy wou homself in die lewe bring in die menigte dat die gevangenis ontvlug het. Nê? Dit was nou toe Paulus en Silas daar in die tronk was, nê? Dan praat hy van die woordjie ontvlug. Nou in die Grieks had been fled, is ook weer eens die woordjie ek for go, nê? En die woordjie ek for go wat beteken, hulle het gevlug, hulle het vermy, hulle is hy korrek oor vertaal. So ook in Handelinge 19 vers 16. Handelinge 19 vers 16 was precies dieselfde waar hy woordjie ek for go voorkom in die Grieks. And the man in whom the evil spirit was leaped on them and overcame them and prevailed against them and so that they fled
En dis die woordjie ek figo, wat weer voorkom, wat hulle weer korrek oorvertaal het. Weet julle wat is my baie interessant? Oralste waar hierdie teks voorkom, en die woordjie voorkom in die Grieks, in die nieuwe vertaling, is hy korrek oorvertaal, behalwe by Lukas 21 vers 36, waar Jesus praat van die wegraping. Is dit toeval? Laat hom reg oorvertaal het in al die plekke waar hy voorkom in die nuwe vertaling. Behalwe by Lukas 21 vers 36 toe Jesus praat van die wegraping. Het hom doelbewus verander, het hom 'n betekenis gegee om te sê jy moet daar deurgaan, maar dis nie eens die betekenis van hy woord nie. Dis die teenoorgestelde betekenis. Dink julle dit is toeval? Of 'n vertalingsfout? Of dink julle dit is doelbewus gespreek so gewees omdat hulle nie die wegraping glo nie? Ouch. Kom ons lees 'n bietjie gou-gou vir my, daar's in die nuwe vertaling, Lukas 23 vers 17. Lukas 23 vers 17, lees maar gou vir my in die nuwe vertaling. Ouch. Kry hulle hom. Weer eens weggelaat. Kom ons kyk gou-gou, ons gaan amper klaar maak. Johannes hoofstuk 1. Johannes hoofstuk 1 praat die van die godheid van Jesus. Nou, hy sê in die begin was die woord van in die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. En dan kom hy in vers 14. En hy sê en die woord het vlees geword, né? En hy sê en onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom. Nou let mooi op die woordjie eniggebore. Jesus is God se enige gebore seun. Ons is almal kinders van die Here, né? Ons is almal seuns en dogters van die Here, maar ons is almal kinders van God. Maar Jesus was die enige gebore wat uit God uitgebore is. Né? Wat beskryf hy was God gewees, né? Kyk in die nuwe vertaling. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het. Jesus, hulle beskryf hier Jesus as 'n mens en hy is 'n gewone seun van God. En hy is die enigste seun van God. Dis alleen. Hy is die enige gebore wat uit God gebore is. So kan ons aangaan en aangaan en aangaan en aangaan. Ek gaan vir julle sê, dit is scary om te sien hoeveel goed het hulle uitgelaat. So ek gaan nou nie vanaand aangaan nie. Ek gaan hierso stop nou net vir eers. Alright. Maar die idee, ek dink die idee is gemaak om vir julle te wys, ek kan nie die nuwe vertaling beskou as die woord van die Here nie. Want kyk, ek sê weer eens en ek gaan afsluit met hierdie teksgedeelte om dit te sê. In Openbaring 22 vers 18. Let baie mooi op. Hy sê, want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, sal God hom die pla byvoeg, waarvan hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van hierdie woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe, en uit die heilige stad, en uit die dinge waarvan hierdie boek geskrywe is. Weet jy wat, as jou naam uitgevat word uit die boek van die lewe, en uit die boek van die heilige stad, byvoorbeeld, jy gaan nie in die ewige lewe inkom nie. Jy is nie deel van die bruid nie. Dan wil ek vir jou sê, mense, waarmee is ons besig? Laat ons oplet met dit. Ek wil net vir almal sê, vir daar op die video ook, as jy die hele volledige, want dit is baie, baie tekst, want die hele Nuwe Testament is basis uitgeleid, tot en met by Openbaring, met al die verse wat uitgeleid, dit is regtig baie. As jy dit wil hê, as jy hierdie dokument wil hê, dit is van professor Johan Malan, as jy hierdie dokument wil hê, kan jy net vir my jy e-mailadresse gee, en dan sal ek vir jy hierdie dokument forward. En dan kan jy dit vir jou uitprint, en dan kom ek vir julle sê, dit is soos 18 bladsye, net van die Nuwe Testament, wat net die verse so afgelaat is. So, dis baie. Ek sê, mos, daar is meer as 500 verse weggelaat, wat weg is, wat jy nie eens kry in die nuwe vertaling nie. Daar is meer as 65.000 verskille. Mense, waarmee is ons besig? Ek wil vir jou sê, kry vir jou 'n ou vertaling, wat God se woord is, bly daarby, en bly weg van die nuwe verkragtings, want dit is vir my 'n verkragting van die woord. Dis nie vir my 'n vertaling nie. Nou verstaan jy hoekom ek het gesê, dis 'n parafrase. Dis iemand se siening oor geloof. Dis nie God se woord nie. So skryf jy 'n King James version, of die Afrikaanse ou vertaling, wat letterlike vertalings is, en bly daarby. God het vir ons sy woord gegee, laat ons sy woord eer.
Prys Here. En wys hierdie ook vir ander mense. Gaan wys dit vir mense. En wys dit vir hulle uit en sê vir hulle, hoorie, so die Bybel wat jy lees, bepaal wat jy glo. En dis die skerry gedagte. Kom ons sluit af. Vader, ek sê vir die dankie Here dat ons vanaand die mag van die vyand kon sien, Here, hoe het hy ingesluip om selfs ons Bybels basis te verkrag, Here. Vader, ek wil bid dat daar waar mense vanaand hierdie boodskap luister, Here, Vader, dat u gees in hulle harte sal werk en hulle sal oortuig, Here, ons kan hulle van niks oortuig nie, maar dat u gees hulle sal oortuig om te besef hulle is besig met valsheid, Here. En Vader, ek wil bid, Here, dat die gees hierdie ding sal oopmaak vir mense. Vader, ek wil bid, Here, dat hierdie waarheid vir mense sal leer, laat ons weer kan terugkom op u pad, Here, en nie op mensgemaakte reëls nie, maar volgens u woord kan lewe. Vader, ek sê vir die dankie dat ons nog tyd het om te kan leer, en Here, dat ons nog tyd het om te kan regmaak. Wil u elkeen van ons help en vir ons deur die Heilige Gees ons geestelike ore en oë oopmaak, Here, en ons ook bless, Here, dat ons hierdie valsheid kan onderskei in vandag se tyd. Vader, ek bid so dat ons elkeen die gawe van onderskeiding sal ontvang om te kan onderskei, Here, waar die duiwel inkom om vir ons te lieg. Want Here, ons het gehoor ook in die woord, Here, dat die duiwel wil hê ons met hel toe gaan, Here. En hy weet hy gaan daar brand, Here, en hy wil nie alleen gaan nie en hy wil ons saamvat. Maar Vader, u het gesê in die woord in Hosea 4 vers 6, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Maar omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou ook verwerp. Here, ons verwerp nie vanaand die kennis nie. Die kennis is hier in ons vat dit, Here. En ek bid dat Heilige Gees dat u die naprediker sal wees van hierdie woord en dat u mense sal oortuig dat hulle weer sal terugkom op u pad. En ek bid dit vanaand in Jesus naam en die kinders van die Here sê. Amen. Amen. Prys die Here.